het, ek gaan nou Kersfees rose skilder. En al wat ek nodig het, ek het dit ook gelukkig 'n droostokkie daar in die tuin opgetel, want hierdie goedjies is nogal eie aan 'n Kersfeesroos daai. En dankie tog al was daar 'n groot genoeg blaartjie. Hulle is nog klein. Net vir myself laat ek net want daar gaan so 'n bietjie takkies en blaartjies inkom. Ek gaan eintlik maar net sulke ou stukkies nodig. Maar kyk uit 'n ruffie. So dit is anders as die ander plante se blare. Kwassies, ek gaan filberts gebruik. Filberts is ronde, hy's plat, hy's getyper so en so. So en so. So daai is die kwassies wat ek gaan gebruik. OK. Ek gaan net daai eenetjie gebruik. Ek gaan nie vandag daai gebruik. Ek gaan net daai een gebruik. Plat kwassies, hierdie is maar net vir my agtergrond. OK. Hulle noem hom 'n flat. Miskien gaan ek 'n kleintjie nodig, ek weet nie, maar vir my, ek gaan hierdie twee gebruik vir vandag se demonstrasie. OK, verf, olieverfies, wit en swart en dan jou drie primêr. Primêre geel, primêr rooi, primêr blou. Ons meng ons eie kleurtjies. Ek het gedink aan blou Kersfeesrosies, blou en 'n bietjie groenigheid daar, miskien 'n bietjie pers in daai lekker sagte kleure. Goed, ek gaan eers net met die wit ooi aan 'n paletmesie en 'n stuk glas om op te meng. Net gou 'n stukkie toiletpapier om my kwassies af te vee. Ek het sommer 'n heelike boel gemaak. Om my verfies bietjie dinger te maak, gaan ek linseed olie bysit. Dit gee bietjie glans. Baie keer is die verf droog en hy's dof. En ons het bietjie linseed by of om 'n bietjie te merk ook. So ek sit maar voor baie altyd by want ons verf is baie droog hier. En ons sou laat. Jy sal sien hierdie vet is heel oké. Okay. Hy's nie so droog nie. Maar oor die algemeen verdun ek altyd my olietjies as ek olie verf. Goed, hierdie voorbereiding vat die langste, dit vat langer as wat jy omtrent gaan verf, maar dit moet reg wees. Jou olie moet reg wees, as dit te droog is, dan maak dit so grove effek, as dit te dun is, dan skyn dit te veel deur en is olie begin dit gly in en weer. So hy moet amper soos glad soos tandepasta, nie so dik nie, so bietjie dunner. Daai is nou 'n lekker enetjie. Daai's. Goed, ek gaan bietjie geel want ek wil nou 'n groen maak. Geel en blou maak groen. Ek gaan 'n bietjie meer blou want ek gaan my Kersfeesrosies blou maak. En miskien nou 'n pers en blou. Ag, blou en rooi is pers. Swart sal ek nou kry as ek die swart miskien gaan gebruik, ek weet nog nie. Goed, nog 'n bietjie linseedolie by elke een. Daai enetjie is blink. Maar ek gaan hom tog bietjie sit. Goed, dis nou waar ek die klomp toe my papiertjies het om alles skoon te maak. Ag, dankie. Goed, so lekker helder geel is jou primêre geel. Jy kan nie kleure meng om die geel te kry nie. Jy kan nie kleure meng om daai blou te kry nie. Jy kan niks meng om hierdie rooi te kry. Dis hoekom hulle jou primêr is, nee. Hierdie blou is 'n bietjie droog, hy's bietjie dof, nee. So, ek gaan 'n bietjie meer van hierdie sit.
Nou, ek gaan nie van prentjies afwerk nie, want ek wil julle leer om myself te skep. Jy kan nie sien wat is om aanblokjes teer. En ek gaan ook nie een pot verf. Ek gaan ook nie een pot verf nie. Ek gaan net die Christmas rose. Goed, nou kan ek lekker begin. Oeh, die rooi is ook baie tof. Sien jy, dat is verskrikkelijk tof. Ek gaan baie minder rooi gebruik, want ek soek net 'n titseltjie pers. Goed, nou gaan ek ook op my persie. Ek gaan net gauw hier een pers kry. Die verf is verskrikkelijk lekker sterk. Sy uit sterk pigment. Pers wat ek miskien ook so bykie. Sien nou dat het een blauw Christmasroos gaan wees, gaan ek meer een blauw pers meen. Dat is sy. Daar let ek. Goed, nou my blauwe vir my Christmasroos. Ek gaan eers een baie lichte blauw maak. Ek gaan, denk ek gaan nie 3 Christmasrose. Ons gaan nou kyk as ek om teken. Gaan ons op nader. Lichte ene. Ek het net dit is ook die blauw en kyk hoe donker is. Dit is een bykie onnatuurlijke kleur. Ek gaan een bykie pers by sit. Dan word jy maar die medium blauw. Gebeur dit met jou ook. Goed, daar is my medium blauw nou. Mens weet nie, jy weet, as jy aanhoudend met die selfe verf verf, dan begin jy dit leer ken, hoe sterk is jou verf. Want jy weet nooit hoe sterk is die blauw. Miskien is die rooi swakker, die blauw sterker, jy weet nooit. So hoe meer jy verf, hoe meer leer jy jou verf se eienskappe ken. Goed, so my lichte eniekie gaan ek as die eniekie gebruik. My lichte deelkies, my medium en dan my donker een. Ek die helfte van daar vat en meer blauw by sit. Van my donker deel op my Christmasroos. Bietjie pers, hy is bietjie te helder. Hy is nog steeds bietjie te helder. Nou wat doen die mens as jou verf, jy wil die kleur hee, maar hy moet net bietjie dover wees, hy moet nie so helder wees nie, maar wat doen die ou om die helderheid weg te vat, jy sit sy teenoorgestelde kleur, sit jy bietjie by. Nou as jy na die kleur wil kyk, recht teenoor blauw is, oranje. Ek een bietjie oranje meng. Gaan een bykie oranje by sy oog het te voel. Hi Mirjam. Bykie oranje. Hy is nog blauw, maar hy is niet een bykie dover. Hy is nie meer die helder en hy is beter. Kan net een bykie van die oranje hier in sit. Ek hou nogal van die grijserigheid in hom. En hoe lang vat die voorbereiding, het mag nie geverf nie. Moet dit nie terug gelijk, die kleren moet by mekaar gaan. Ok, my lig, my medium, my donker. Ek gaan hier een keer nog een bykie meer pers maak. Nog een bykie donkerder nie. Nog een bykie. Daar.
as hy. Dit is vir my beter. Goed. Nou kan ons begin. Ek gaan wel nog 'n groen ook net maak vir as ek 'n bietjie groen saam met hierdie blou wil inbring in die Kersrosies. Net so 'n bietjie groene gaatjie. Maar 'n baie ligte groen. So ek gaan 'n bietjie wit bysit. Net 'n blou groen kleurtjie, miskien so 'n bietjie van. Okay, miskien om so 'n bietjie pers by hom net om so 'n bietjie dowwer te maak. Dis beter. Net vir so 'n touch. Nou sê julle, nou kan ons begin verf. Ek gaan my filtertjie gebruik om te teken. Dis nou die ronde kwassie. Ek gaan my medium kleur, wag ons wat ons lig te kleur. So 'n bietjie medium en lig. Daar is hy. Ek is lus en sit. Kom ons begin met 'n lekker ou bol Kersroos wat hier so lê. Maar net een lekker bol. Dan gaan sy stingelkie, gaan ons sien maar so laat. So even kies. Ek beplan nou net. Nog eeniekie. Miskien daar achterom kan lee. So daar is een bolletjie, daar is nog eeniekie. En dan kan ons daar ook nog eeniekie sit wat bietjie klei. Hierdie voorste eeniekie gaan die grootste eene wees. En dan miskien nog so eeniekie daar wat daar wegraak. En hier kom blaartjies. Ons sal sien wat hier gebeur. I'm not planning anything, nee, Linda. Reg. Ja, het so iets wat die stilleris maak. Daar is nou vier blomme. Maak dit nie saak nie of moet jy 'n ongelyke getal werk maak op die saak? Ou tyd was ek ons vreeslik. Ja, of 3 of 5 of wat. Ek kan net een so of so ja. Weet jy, ek sê altyd reels is gemaak om te breek. Jy moet net weet hoekom jy hom breek. Laat dit nog steeds, laat jy die klemdak verskuif in steede van op die vier, miskien op die blaar, as die blaar en die voorste een nog belangriker as die trapwerk. Ja, jy laat net byvoorbeeld daai een kan ek al klaar my gedagtes sien. Daai een gaan so wegraak laat ons kaars sien. Hy gaan half in die agtergrond wegraak. En ek kan altyd nog bysit as dit nie reg lyk nie. Ek kan selfs een hier so toe laat lê, maar dan sit ek hier met 'n kruisie wat nou nie lekker gaan werk nie. Goed, ek gaan eers die blomme verf en dan sal ek die agtergrond doen. Want vir my is die blomme die belangrikste. Eerste gaan ek met die donker een begin. Met die donker kleur. Ek sal nou daai donker een mee inbring. Goed, ronde kwassie jy. Ek is lief om sommer al die kante te smeer. Is lekker as ek hier kan. Daai kant is nog ekstra verfies. Goed, my lig moet ons nou bepaal. Die lig gaan soontoe of soontoe of so. Mens moet nou maar besluit. Kom ons vat die lig. Ons vat die lig laat hy so kom. Kan ek besluit? Ja, ok. So die skade weer donker kant gaan hier kom. Nou as ek hierdie tegniek doen, jy kan regtig net jou kwassie dra, dis al. Jou verfies is, as hy te droog is, dan maak hy so, maar as hy lekker dun is met die linsie oor die, dan maak hy om lekker gladde struikies. Ek gaan hierdie nog steeds bietjie dunner maak. Ek wil nie te dik begin nie, want jy gaan 3-4 laagies opsit en dan later die laaste laagie wil nie meer plak nie. So verdun maar jou verfies redelik die donker verfies. Ek is baie lief om dit te verdun, as baie mense wil dit nie. So ek gaan net my kwassie druk. As jy hom druk het jy 'n blommetjie. Jy weet as jy hom druk het jy 'n blommetjie.
So dis nou vrees ek lekker om. En moet nie worry oor die ligte stukkies tussen in jy, soos die licht deur skyn, lekker. Jy kan ook eers die hele ding donker maak, dat jy donker stukkies wat deur skyn. Ag nee, wat ons. Easy Linda. Het donker gaan hierna toe kom onder toe. Ek bring so'n bietjie van haar en lekker donker kleur ook in. Moet so blief nie een perfecte ronde ding maak nie, het is onnatuurlijk. Nou sê, dit is my eerste donker, nou gaan ek oor, gaan nog dalk so hier en daar eenetjie sit, nou gaan ek oor na my medium kleur en dan gaan ek na my lig. Ek gaan hom nie was nie, want as ek hom in die tuin was, dan is hy natterig en dan gaan ek sukkel om my kleur op te kry. So ek gaan met my vuil kwas, gaan ek oor na die ligte eenetjie. Nou gaan ek bo oor hierdie. Hy gaan mengseltjies maak, maar dis juist mooi. Dit gaan maklik wees. Amelia, jy gaan nie sukkel om Kersfees roosies te maak nie. Is heerlik. Jy is met jou kwas leer ken. Het is lekker om met elke les net sit en draai, kwas haalkies draai. Reg, nou stop ek daar, nou gaan ek met my ligte een weer boer. Ek gaan nog nie met die terpentijn was nie, want ek wil nie hee, hy moet baie nat word nie. Dis ook om nou sy hande altyd so lyk. Nou die ligte enetjie. Nou gaan die ligte enetjie bietjie wegraak in die wit achtergrond, ons gaan nou net die achtergrond lekker mee speel. Nou sê, hy is nie korom nie, hy lyk heel lekker. Ons maak nie daar die stukkies toe. Nou gaan ek een klein vulbertjie vat. Een klein vulbertjie en ek gaan een bietjie van die wit blommetjies van hom highlight. Ek gaan een bietjie van die detail inbring. So ek gaan een bietjie van die blommetjie effect van die Kersfees net so hier en daar. Net so'n bietjie detail. En hier en daar absoluut waar jy die vier struiks van die blommetjie kan sien, sy vier blaartjies. Betyd vyf. Sien, hy kan nou nie meer vat nie, want dan is hier te veel verf op jou kwas. Haal dit net af. Daar is ook al genoeg detail, miskien nog so'n bietjie hiervoor, hierboe. Sit oor, ek gaan nou eers die tweede balletjie, ek gaan nou die paar balletjies maak. Ek gaan weer die selfde type kleren, maar bietjie pers by dalk. Ja, pers is die kleren wat terugtrek. Groen ook, maar hy kom bietjie nader, so miskien moet ek daai een groen maak en die wat terugtrek bietjie meer pers, laat hulle nog meer terugtrek. So jou kleer het ook een effect of hy nader kom of verder weg gaan. So ek gaan weer met die donker begin. Ek het nog nie my kwasties kon gemaakt, maar ek werk nog steeds met die selwe ou kwas. Dan is hy nog nie weer donkerder met hom, maar nou wil ek alles een bietjie ligter laat
word, alles, die hele Christmasroos gaan nou alles daar ligter word, en dan weer ligter, en dan nog ligter, dat hy hier amper wit in die achtergrond weggaan. So hierdie gaan ek doen, ek gaan hy donker kleur vat, maar ek gaan hom net bietjie ligter maak. Dat dit nou my donker kleur is. My donkerste kleur van daai. Goed, nou die medium kleurtjie. Nou vat ek my medium kleur en ek maak hom weer ligter met daai kleur. En dan my lig gaan ek nog ligter. Die enetjie gaan ek nog ligter maak met wit. En dis nou die heel ligste enetjie daar. Goed, maar nou wil ek 'n bietjie groen ook daar inbring. Ek meng hom sommer met my, ja, dis 'n lekker kleurtjie, my blou. Ja, net om hom so bietjie, jo, dis nou as daai lekker groenigheidjie. Maar nou gaan ek die groen ligter ook maak. Ek sê baie lekker mors jors. Wat moes eintlik die groot een gevat het, nê? As sy, ek gaan 'n bietjie ligter nou hier gaan en miskien daar nog bietjie donkerder kom, ons gaan so nou bietjie net om die twee onderskeid te maak, dat hierdie onderskeid mooi sien. Knaat toe. Ons gaan hom ook, sê dat ons met 4, 5, 6, 5, ons gaan hom een persigheidjie gee. So hy moet ook lig, hy moet omtrent soos daai enetjie wees, so ek gaan my medium kleur hier gebruik met 'n bietjie pers. Mens kan alles blou maak, maar is altyd so lekker, ek is lief vir kleur, ek hou van die verskillende kleure, nog so bietjie meer pers. Oeps, hy is baie droog, linsie doen nie. Jy kan ook van daai kant af begin en dan na daai en dan na die en dan na die enetjie. Niks keer jou, dis maar 'n persoonlike smaak. Ek gaan weer terugkom na daai. Dis lekker want dit is vinnig en jy laat dit nog hom maak. Nee, is regtig. Die kwas doen alles. Regtig, die kwas doen. Die kwas, dit is sy karakter, hy is rond vir ronde goedjies. Hy is regtig lekker. Ek wil een bietjie ligter gaan, ek wil bietjie meer by die pers bly. Nog een bietjie ligter, daar is hy. Nog een bietjie ligter. Dat jy leun waar ek sal pol met my. Anders ek moet nou om kyk. Is dit? Ja. Was jy? Was baie wat nie omgee nie. Jy kan net sê gaan ligter, maar ja, dit is kunstenaars is mos ons is mos maar meer visueel. Niks keer jou om blaartjies is nie almal so, die party is so gedraai, die party is so gedraai. So, jy kan makkelijk net streepies insit, wat ook daai kantblommetjies wys. Ek gaan nog so bietjie donkerder daar, net vir daai lekker diepte. Bouwtjie, so ek gaan weer, nou is daai my donkerblou. Want
hy moet regtig baie baie lig wees. Hy moet so weggraap in die agtergrond. Oeh, is lekker as dit ding so wegraak in die agtergrond dat dit amper dieselfde kleur is, die agtergrond en die boom. Hier so ons blaartjies insit om hierdie gat toe te maak. Stingeltjies. Wag, ons gaan gou daar nog 'n bietjie wit op sit, dan is hy klaar. Ek gaan nie baie detail in hom sit nie, want hy is onbelangrik, hy raak weg. Jy sien eintlik net die drie. Nou gaan ek 'n bietjie detailtjies met daai klein vulbertjie, waar is my klein vulbertjie op sit. Gaan eintlik die fokus net op hierdie tweetjies. Sit, ek gaan nie te veel bodder met die ander nie. Dit is regtig net blapsies. Regtig net blapsies. So ek het die tankies opzet. Goed, nou die takkies, die stingeltjies. Ek gaan sommer met die kleintjie bly. Kom ons maak daar maar 'n ou breinerige, ag, groenerige stingeltjie, bruin, groen. Jy hoef nie bruin te gaan nie. Jy kan besluit ek bly net in hierdie kleure en jy kan pers en blou stingeltjies as. Ek gaan so groenigheid. Dove groen. Sy. Hierdie een, wag, kom ons moet sit hier. Wag, ons sit hierdie een se stingeltjie in. En nou dat daai twee ou knoppietjies bietjies wat so uitstaan wat hierdie interessant maak. En is asof hy asof hy hoekies maak. So daar kan hy en dan kan hy weer so toe gaan. Dan vind ek blauw van hier inbring. Daar is hy, dit lyk lekker. Daai enetjie sisteme gaan nou ligter wees. Kom ons laat hom daar kruis so iets. Ja, dit lyk lekker. En dan sy puntjies. Uit by elke lid het hy wat hy goedjies uitloop. En dan is sy blare nog daar. Goed, en die ander een stinkies nog ligter, maar dit gaan nou ook nie veel. Hy kan soms daar weer kom. Ons sê nie, ander een stinkie kan soms daar. Baie lig, hy kan soms daar. Wat toch? Jy kan eers net begin deur daai brushstrokes met jou filterkie te oefen. Maar ek sê nou vir julle, julle gaan nie die gladde, mooi, ronde blommetjies kry as jy nie linsiet oor. Jou linsiet maak het my glad en lekker. Jy gaan net so grovigheidjie sien as jy dit nie insiet. So daai linsiet met hierdie tegniek werk die linsiet regtig baie lekker. Nou gaan ek die agtergrond doen. Nou moet ek dink aan 'n miskien 'n tafeldoek of 'n houttafel of 'n gewefte rottingtafel.
Wat lekker is, is jy nou, jy het nou twee keuses, as jy wil hê jou tafeldoek en jou blomme moet saam 'n sagte eenheid vorm, dan gaan jy dieselfde kleur tafeldoek gebruik. Dan vorm dit 'n mooi eenheid. Dit smelt saam. Maar as jy wil hê jou Kersrose moet uitstaan, jy wil die fokus op hulle sit, dan gaan jy half 'n ander kleur, die teenoorgestelde kleur lap of tafel gebruik. Ek hou van die sagte eenheid. So ek gaan vir 'n kleur wat hierby gaan, wat ook in die blou of groen familie is. Ek het nou gedink aan 'n turquoise of 'n navy, is bietjie donker. Ek gaan 'n turquoise ietsie vat. Of miskien 'n groenigheidjie, miskien 'n groen. Kom ons gaan vir 'n groen. Daar's my. Ons gaan vir 'n groenigheidjie. Sagte groen, baie. Nou vat ek sommer al hierdie ou kleure wat ek. Dit is almal lig. So, dis 'n nice kleur. So, emerald turquoise ding. So, net daai ander wit by. Hierdie kleur kan ook mooi lyk daarby, nie. Maar weer eens, ons gaan hom donker na lig maak. Dis my wit en my insitoolie, want die wit is maar 'n bietjie. Verf is maar oor die algemeen droog. Ek gebruik baie insitoolie. Ek wil bietjie meer bietjie blou bysit. Ek wil meer 'n grysigheidjie kry. Dis nice, net so bietjie blou. En jy gooi niks van hierdie ver weg nie. Jy skep dit in jou waspapier, jy vou dit op om jy bera dit en gebruik dit weer later weer. Ek hou nogal hiervan. Ek nogal van die ene so my mond. Net ligter. Toen alles by. Alles by sit. Hy is baie dik. Dan sien olie. Jy moet nie suinig wees vir jou verf nie. Want jy kan dit weer gebruik dit wat oor is. Oh yes. Oh ja, dit gaan weer nice lyk. Ek kan die palet mes natuurlik gebruik. Nou gaan ek na my plat kwas, flat brush. En gaan selfs nog 'n bietjie wit insit. Nou gaan ek 'n bietjie losser. Soos in met brush strokes, blokke. Moet hom nie inkleur nie, moet hom nie plat inkleur nie. Mens is geneig om net plat in te kleur. Jou kwas te vat en alles in te kleur. Gebruik strokes. Ja, as ek glad is. Gaan so hier en daar oor jou sting as jy wil. Dis nog 'n bietjie tui.
plaas is te klein. Is beter. Hier is ons donker, die skaduwee kantjies is die kant. Kom so lekker donker. Ja. Wil jy met donkerder wees as my blom? En interessant. As jy jou kwas so vashou, soos 'n potlood, dan is jy geneig om in te kleur. Alles perfek. Sodra jy hom so vat, kan jy nie inkleur. Dan kan jy net grof gaan. So vat hom so, dan gaan 'n mens nie so verskriklik detail nie. Ons wil juis die losse gaatjie aan die skilderytjie hè. Ja, kyk hoe lekker is daai donker. Ooh, kom sommer die jok hier jok in. Lekker. Goed, nou gaan ek weer terpentuin toe. Dit is regtig nie moeilik. Nou hierdie kant wil ek nou weer wit gaan, so daar kan hy lekker lig gaan. So nou die verrassingskleurtjies, dan ons om nou nou by dit kom. Hele lekker triek wys hier so nou met hierdie agtergrond. Ok, hier is nou 'n lekker geheimpie. Jy kan enige platkwas vat soos hierdie. Grote, maar hierdie enetjie is lekker sag en hy werk lekker. Omdat my blommetjies nou nogal redelik realisties vertoon, wil ek nie te wild gaan met die agtergrond nie. Ek het wild gegaan, maar nou wil ek dit versag. So nou gaan ek net saggies oor hierdie verskriklike blokke, net om hom te versag. Net hier, selfs hier, daar, jy kan selfs oor jou blomme gaan, hy maak hom baie sag. Jy sal nou sien as ek hom opbraak. Hy maak hom net so 'n bietjie sagter. Stingeltjies, ek moet net gou hierdie stingel weer inbring. Dit is nou lekker tekstuur. Dit sal ek nou net by die skaduwee deel doen. Daai kan lekker sag vertoon. Hier gaan ek so 'n bietjie
net by die skadu punt. Dis baie skadu lekker maak. Ja, dit klink baie lekker. Verrassing, verrassingskleur. Ek is mal oor verrassingskleur. 'N verrassingskleur is 'n kleur wat jy nog nie hier gebruik het nie. Net om hom so 'n bietjie op te helder, verrassingkie, 'n lekker kleurtjie wat jou oog vang as jy na die skilderytjie kyk. In hierdie geval kan ek amper sê 'n pink. 'N ander kleur rooi pers. Ek kan selfs 'n geel, want hier is 'n groen wat na 'n geel toe gaan. Ek weet ek hier geel wys. Ek sal eerder vir 'n pink gietjie gaan of 'n maroon. Ja, kom ons gaan vir 'n pink. Kleure pink is nou almal weg. Ons gaan weer 'n bietjie rooi. Kom ons maak uit 'n skoon kolletjie vir so iewers. Ek het nou so lekker wild gegaan met dit. Hoe meer dramaties jy die verrassingskleur wil insit, hoe meer gaan jy na die teenoorgestelde kleur oranje. Maar ek wil nie oranje, ek wil nie so wow uit, jy weet, van die blou afgaan nie. Ek sal bietjie nader kom en meer na die geel of die rooi of die pers gaan. Die rooi pers. En ek dink 'n pinke gatjie sal vir my die ding doen, so sagte pink. Bietjie na die pers toe, nie te pers nie, wat hy nog steeds 'n pinke gietjie is. Dit lyk lekker. Ek gaan hom nog bietjie meer pers maak. Ons sal nou kyk. Oh, enetjie is nogal mooi. Ek sal bietjie van hom daar sit en 'n bietjie daar. So, ek gaan hom net aan my klein blommetjies. My klein Christmas roos. Maar hy gaan hom hier so inbring, ek hou van hierdie deel hier. Ja, hy kleur raak bietjie weg in die pers, kom ons... Oeps, nou is hy weer te erg, kom ons vat hom tussen. Terug met my wit gaan daar. Dis net om hom bietjie te dimp, hy is bietjie donker blom ligter. So. Goed. Hierdie kleur hier lyk nie lekker nie. Ek gaan nog bietjie meer van hom oor die agtergrond gaan. Dis nou die enetjie en daai enetjie. En dan hier so gaan ek ook net daai wit breek. Nou gaan ek weer wit hier tussen insit vir ligkolle. Wit, klein wit. En dan is dit klaar. En as jy nog tyd vir julle, dan kan julle dit ook nog probeer. As my uurtjie. Easy, Miriam. weet julle wat? Ek is lus om gebruik die palet mensie vir dit. Dis ek 'n ligte paarse. Met linseed olie om 'n bietjie dunner te maak. Om bietjie blink weer te maak.
Die linseedolie vertraag die droogword proses. Maar ek het tyd, ek gee nie om. Almal wil alles so vinnig hê, dis nou. Dat hy op sy tyd droog word. Ligkolle, soos die lig skyn. Daar is hy. Finito.